Goeiedag, lieve vrienden. Welkom bij Graydien Gemeente se aanlyn erediens. Ons gebed is dat jy vandag weer eens een ware ontmoeting met die Here Jesus sal hê. Ja, so julle sê ons kan nie op water loop nie. Maar ek lees dan hier in die Bybel dat Petrus op water geloop het. Regtig? Moet ek vir julle lees? Oké, kom ek lees. Dit staan in Matteus 14 vers 22. Net daarna het Jesus sy disippels in die skuit laat klim om so lank voor hulle uit te vaar na die ander kant. Nadat hy die mense weggestuur het, het hy alleen na die berg toe gegaan om te bid. Toe dit aand word, was hy daar alleen. Die skuit was reeds een paar kilometer van die kus af en is deur die golwe geteiste, want die wind was voor hom. Met dagbreek die volgende môre het hy op die see na hulle toe aangeloop gekom. Hoor julle, Jesus loop op die see. Toe sy disippels hom op die see sien loop, het hulle groot geskrik. Ek sou ook, julle ook seker, nee. Groot geskrik en gesê, dis 'n spook. Van angs het hulle hart begin skree. Maar Jesus het dadelijk met hulle gepraat en gesê, wees gerus, dit is ek, moenie bang wees nie. Toe sê Petrus vir hom, Here, as het regtig u is, beveel my om op die water te kan loop. Kom, sê Jesus. Petrus het uit die skuit geklim, op die water begin loop en naby Jesus gekom. Maar toe Petrus sien hoe sterk die wind was, het hy bang geword en begin sink, nes jy gesê het, nee, en uitgeroep, Here, red my! Dadelijk het Jesus sy hand uitgesteek, om gegryp en vir hom gesê, klein gelowige, waarom het jy begin twyfel? Sien julle, lyk my 'n mens kan op die water loop, nê? Dit lyk vir my die onmoontlike is partykeer moontlik. Nou kom gou hier bo na my toe. Ek wil vir julle 'n ander ding vra. Julle moet my nou 'n bietjie help. Hier's nou 'n lekker bak water. Ek wil hê julle moet nou elkeen 'n paperklip vat en hom op die julle moet hom nou laat dryf op die water. Gaan julle dit reg kry? Probeer. O, God, staat hy gesink. O, jou nou ook. Kom ons kyk of jy dit reg kry. O, God, hy het ook gesink. Wil julle weer probeer? Ja. Oké, okay, kom, probeer weer. Op, nie reg. Oeps, ook nie. Het uitgeval. Nou probeer maar weer. Ja. Probeer. Kom eens kyk. Mooi, staar. Oh, ookie werkie. Op, ookie werkie. Okay, goed. Ons het nou probeer en ons het dit nou nie reg gekry nie, nee. Maar kom, ek wys julle, daar's 'n triek daaraan. Ek gaan hierdie paperklip, gaan ek op die water laat dryf. Glo julle my? Ja. Ah, julle glo my, né? Oeps, daar het hy nou sommer ingeval. Kom ons. Wat het nou gebeur? Dryf hy? Ja. O, dit was seker 'n vloek gewees, nê? Moet seker maar weer probeer. Kom ons kyk of ek 'n tweede ene kan kry. En daar dryf hy ook. Julle sien? Ek het hierdie dingetjie gebruik om daai paperklip te laat dryf. Die paperklip is ek en jy. Dit is soos wat ons is, nê? Nee. Ek en jy kan nie op ons eie op die water loop nie, nê? Nee. Wie het ons nodig? Jesus. Ons het Jesus nodig, nê? Nee, ons het God nodig. En hierdie is God. Hy maak het moontlik dat ons op die water kan gaan loop, nê? Nee.
Hy het dit moontlik gemaak dat Petrus op die water kon loop. Julle het dit gehoor, nê? Nee. Maar wat het toe gebeur met ou Petrus? Het gesoek. Hoekom? Want die wind het gewaai. Wind het gewaai? Hoekom nog? Hy het bang geword, nê? Nee. Hy het sy oog van Jesus afgehaal. Nee, hy het nie meer op Jesus vertrou om hom te laat loop op die water nie, nê? Nee. Nou hierdie is sommer maar net sunlight wat jy die skorrelgoed mee was, nê? Nee. Nou kyk nou wat gebeur as ek dit nou hier in die water gooi. Daar sink hulle. Dis soos die storm. As ek op die storm, na die storm kyk, dan word ek bang. Wanneer ek nie meer vir Jesus in die oog het nie, as ek nie vir Jesus kyk nie, dan raak ek bang en dan sink ek. So wat leer ons hier uit? Ons moet altyd vir Jesus vashou in ons lewe. Dan kan ons die ook op water loop. Dan kan ek en jy ook die onmoontlike reg kry. So julle dit onthou. Ek het op Facebook 'n ding gesien. Al jou tande is weg. Kyk net daar. Hè? Huh? Wat het met hulle gebeur? Uitgeval. Okay. En toe ek sien jy daar aan my oulike skoen ook. Jy hulle in die skoen gesit. En wat het toe gebeur? Jete, R70. Dis daarom 'n ryke muis daai. Kan ek ook een van my tande in jou skoen kom sit? Hè? My skoen vrot. Is vrottei. O, God. So kan nie my tand daar kom insit nie. Gaan hy ook vrot, nê? Nee? Ag, julle is pragtig. Kom ek gee julle 'n druk. Daar is hy. Dankie dat julle hier was vanoggend. Hoor. Mag die Here by julle wees in sy goedheid en liefde. 'N Mooi week word julle toegebid. Tot volgende week. Totsiens.